Dit is baie duidelijk dat ons hier met een baie dramatische draaipunt in die geschiedenis van die tempel gekomen het, wat al sedert Salomo's tijd die hele volkse godsdienst oorheers het. As jy die verkondiging van die Messias uit die tempelbediening uithaal, dan is dit net een leedom. Kom ons bid saam. Onze Hemelse Vader, hoe heerlijk is U naam oor die ganse aarde. Ja, ons moet bely dat ten spyte van hierdie droë vervloekte aarde, U heerlijkheid nog oral skitter. Dit skitter in ons harte en dit skitter in die werk van die Heilige Gees en dit skitter in hierdie geleentheid wat U ook weer bepaal het vir ons. Om in hierdie middaguur by mekaar te kom rondom die woord, daaruit te leer en onszelf te verlustig in die werk van onze Here Jesus Christus, die betekenis daarvan vir ons kerk, en ook, Hemelse Vader, vir die werk wat hy gedoen het, wat op die volleinding van hierdie wereld sal uitloop. Ons bid, dat u vir ons wysheid sal gee, dat u vir ons insig sal gee, dat u alle dinge wat scheiding maak tussen ons en u, die dinge van die wereld, dat u dit op hierdie uur en hierdie uur van ons sal wegneem. En ons het groot vrymoedigheid om dit te vragen, want ons weet dat ons sonde vergewe is, in die naam van onze Here Jesus Christus. Amen. So ons is nog hier in die laaste gedeelte van Lukas 20. Die opskrif hier, Jesus waarsku teen die skrifgeleerdes. Ons het nou tot dusver gesien dat al hierdie gesprekke en confrontaties binnen die context van die tempel plaasgevind. Die Here Jesus Christus het daar geleer, maar daar was ook mense daar, verskillende groepe, die Sadduseërs, die Herodiane en ook die Fariseërs wat hom geconfronteer het. En ten einde laaste verlede keer het ons gesien dat hy op sy beurt ook vir hulle een vraag gevraagd wat hulle nie kon antwoord nie, en dit het gegaan rondom die Messiaskap soos dit verkondig word in Psalm 110. En ons het dit nou al reeds by Lukas hoofstuk 20 vers 40 gelees, hulle het hom nie meer iets durf vra nie, so niemand het meer iets te sê nie, en die Here Jesus Christus, hy het nou iets te sê. Dan lees ons in hoofstuk 20 vers 45, en terwijl die hele volk luister, sê vir sy disciples, pas op vir die skrifgeleerdes, wat graag in lang klere rondloop, en van die begroetinge op die markte hou, en van die voorste banke in die sinagoges, en die voorste plekke by die maaltye. Hulle eet die huise van die weduwees op, en doen vir die skyn lang gebede, hulle sal een swaarder oordeel ontvang. En toe hy opkyk, sien hy die rykes wat hulle gawes in die skatkis gooi. En hy het ook 'n arm weduwee daar 2 geldstukkies sien ingooi. En hy sê, waarlik, ek sê vir julle dat hierdie arm weduwee meer as almal ingegooi het. Want hulle almal het uit hulle oorvloed by die gawes van God ingegooi, maar sy het uit haar gebrek ingegooi, alles wat sy gehad het, om van te lewe. En daarna begin die profetiese rede, ons sien in vers 5, en toe sommige oor die tempel praat, dat het met mooie klippe en gewyde geskenke versierd was, sê hy, en dan gaan sy profetiese rede aan, wat ons nie vanaand sal behandel nie, maar wel hierdie twee gedeeltes. Die een gedeelte oor die skrifgeleerdes, en die ander gedeelte oor die kleingawe van die arm weduwee. Dit is baie duidelik dat ons hier met 'n baie dramatiese draaipunt in die geskiedenis van die tempel gekom het,
wat al sedert Salomo'se tyd die hele volkse godsdienst oorheers het. En die Heere Jesus Christus het in die aanloop van hierdie gedeelte gesê dat hy gaan van hierdie tempel gaan daar niks meer oorbly nie. Nie een klip gaan bo op die ander staan nie, dit het ons nou gelees. Daar is een onheilsprofesie oor hierdie tempel uitgespreek. Israëlse godsdienst gaan dramatisch veranderen. En dan praat hy, het hy gepraat van die tempel van sy eie lichaam en gesê dat as hulle daar die tempel afbreek, gaan dit binnen 3 dagen weer herbou word. Met ander woorde, hy gaan uit die dood uit opstaan. So daar is een hele verskuiving van die offergaves wat by die tempel gehou word, na die offergave wat hy met sy eie lichaam gebring het. En dit is wat voor en toe, en voor ons ook vandag nog, ons godsdienst beheers. So wat hier aan die gang is, is dat hulle is eindelijk bezig om binnen hierdie leedop eindelijk die laaste dinge te sê oor die tempel en wat daar aangaan, is die Heere Jesus Christus bezig om hulle te onderrig, die volk voor te berei, dat dit wat hulle hier staan is voorbij. Uiteindelijk in die boek Handelinge, dan sien ons dat met die laaste optredes van die apostels daar en die apostel Paulus daar op een stadium, ek dink dis in Handelinge 24 het sê, lees dit, en hulle het die tempeldeure gesluit. So alhoewel daar nog formele offers aan die gang was, formele onderrig aan die gang was, was dit oor en verby met die tempel. Een baie dramatische tyd. En deel daarvan is dat alles wat daar binnen gebeur en die mense wat die dinge daar beheer, was totaal en al hol. Alles was hol. Alles het niks meer betekenis gehad nie. As jy die verkondiging van die Messias uit die tempelbediening uithaal, dan is dit net een leedop. Daar is niks meer oor die tempel of oor godsdienst of oor God te sê, as jy nie daar die centrale offer wat die Messias sou bring, soos dit in Jesaja 53 voorspel is, as jy dit nie verreken en bereken in jou gedagtes nie. So daar was geen Messias verwagting meer in die sin dat dit iemand gaan wees wat die volk finaal reinig van alle sondes soos die profete voorspel het nie. Dit het maar net een handeling gewees en een bediening gewees en daar was mense wat belange gehad het en daar was mense wat goed geld gemaakt het met die verkoop van offerdiere en daar was een hele groep skrifgeleerdes wat hulle aanhang gehad het van mense wat achter hulle aangeloop het en hulle vereer het terwyl hulle eintlik niks meer bygedra het nie. Nou kom ons praat net vinnig oor die skrifgeleerdes. Ons moet die skrifgeleerdes so ver terugvat as die ballingskap in Babylon. Daar kom daar 'n baie goeie skrifgeleerde na vore, Esra, en ook ander skrifgeleerdes. En wat het hulle gedoen? Hulle het 'n baie goeie ding gedoen. Hulle het die volk wat die tempel toe verloor het, wat in ballingskap was, alles was vernietig, het hulle gesê, maar ons kan nie toelaat dat alles tot niet gaan nie, ons moet die volk nou onderrig in die wet. Ons moet, en ons lees daar ook in Nehemia 8, nie, hoe Esra op die verhoog geklim het in die wet uitgeleed, en hoe aangrypend dit vir die volk was. So hulle het baie goeie werk gedoen om die nalatenskap van Moses en die wet, om dit te bewaar en om dit te preek, aanhou te preek vir die mense, want dit was as gevolg van hulle minachting van die wet, dat die volk beland het waar hulle beland het in die ballingskap. So die skrifgeleerdes het baie goeie werk gedoen. Ek gaan nou nie ingaan op al die dinge wat daaruit voortgespruit het nie, maar die sinagoges wat in al die verskillende plekke selfs dwars oor die wêreld was, ons lees in Efese was daar sinagoges, daar was sinagoges in Thessalonica, elders in Griekeland, oorals was daar sinagoges, selfs in Rome ook was daar sinagoges, al die sinagoges was as gevolg van die werk wat hierdie skrifgeleerdes, hierdie rabbies gedoen het, om die godsdienst
die onderrig van Israëlse godsdienst te laat voortbestaan in een tijd waar daar nie een tempel was nie. Hulle het ook, en dit sê dit nou maar net terloops, want het is een hele interessante geschiedenis, hulle het ook daarvoor gesorg dat die Bijbel, die Ou Testament, bewaar geblei het vir ons. Want daar was een groep van hierdie skrifgeleerdes wat die ou tekste oor en oor en oor gekopieer het, sodat daar uiteindelijk manuscripte was, manuscripte wat ons vandaag nog gebruik uiteindelijk om ons Ou Testament te bepaal. So dit is nie, dat die skrifgeleerdes slegte mense was nie. Die Griekse woord vir een skrifgeleerde, vir julle wat in die onderwijs is, is een grammateus. So met andere woorden, ons woord grammatica kom van die woord skrifgeleerde af. Dit is iemand wat geleerd is om in die fijnere dingen van die taal te kan onderscheiden, ook die onderrichting van die wet. Wat interessant was, later van tyd het die skrifgeleerdes, het hulle het ook die wet uitgelee, en hulle het ook, ek wil amper self, as prokureurs opgetree, as advokate, die type van ding. Ons moet een samenleving indink wat nie soos ons samenleving werk nie. En deels van dit wat ons hier lees, kan ek myself voorstel dat hulle die huis van weduwees opgeëet het in die proces. Want wie is dit wat altyd deur die prokureurs en deur die wetgeleerdes uitgebuit word? Dit is die weduwees. Vandag nog. Dit is maar, dit is een gegeven amper, kan ek sê. Nie alle prokureurs is skelm nie, maar daar is baie skelm prokureurs. So hulle eet die huise van die weduwees op. En hulle was gehoog geëerd in die samenleving. As daar een rabbi voorbij loop, dan het die mense opgestaan en hulle het erkenning gegee en hulle aangespreek as meester, as rabbi. Paar keer het ons gesien het, paar keer het hulle daar dieselfde eer vir die Here Jesus Christus gegee, maar dan ook speciale klere gedra, wat hulle onderskei het van die rest van die mense, maar wel ons wetsgeleerdes in die moderne tyd het ook speciale klere wat hulle dra, sulke togas en pruike en sulke goed. Ek weet nie of het deesdae nog in die howe so is nie, maar die Engelse het dit ingevoer. Lang klere rondloop, hulle hou van die begroetinge, o geagte rabbi, as die mense daar voorbij kom, en die voorste banke in die sinagoges, daar sit hulle, en gee uitsprake, voorste plek in die maaltye, as jy een maaltyd gee, dan nooi jy hierdie skrifgeleerde, of daai skrifgeleerde, en daar die persoon kom vereer jou tafel. Alles hol, alles niks zeggen. Dit wat ons lees, wat die apostel Paulus vir Timotheus skryf, hulle die gedaante van godsaligheid, maar dit was wat die hele tempel betref, die gedaante van godsaligheid gehad, maar hulle die krag daarvan verloon. Die krag is die radikale verkondiging van die Messias, die Here Jesus Christus, wat sou kom om die sondes van die wêreld weg te neem en om vir hom 'n volk uit te kies en voor te berei om eendag sy bruid te wees. Dis die radikale verkondiging van die evangelie. Daar is niks daarvan meer nie. En dit gaan in 'n sekere sin voort met die ander vername mense wat al die dinge in die destydse tempel die aandag gekeer het. Ooh, daai een het weer soveel ingegooi. Oh, kyk net hoeveel daai een nou ingegooi het daar by daai. En hier kom die arme weduwee aan. Sy twee geldstukkies. Nou hierdie geldstukkies, as ek nou die woord is een lepta, dis wat het was, een lepta. Letterlik beteken dit geskil. So, dit is een geldstukkie wat geskil was. Hy is so klein en so maar en so niks zeggend, dat dit is een geskilde geldstukkie. Een stukkie skil wat jy, as het ware, in die busie gooi. En dit is al wat sy gehad het. Ons sou deesdae, as nou vergelyking tref, ons sou daai geldstukkie
so min ag soos ons 'n sent min ag. Jy buk nie eers om een op te tel as jy een sent lê nie, beteken niks. En so daai en dit was al wat sy gehad het. Die twee, en as 'n mens daaraan dink, hulle sê dis nou twee, maar sy kon een vir haarself gehou het. Want die Here Jesus sê sy het uit haar gebrek, met ander woorde sy is al reeds in die sy skuld, sy kom nie by nie, sy het nie 'n begroting en sy gooi alles in wat sy het. En daar kry ons weer eens 'n beeld van die mense wat daar by die tempel was, wat nie deel was van hierdie skynheilige godsdienst nie, wat nog steeds al die jare hulle godsdienst onderhou het met die hoop dat daar 'n Messias sal kom. Nou vat ek julle gedagtes 'n bietjie terug na die begin van Lukas se evangelie toe. Nee, wie was daar besig om in die tempeldienst te doen? Sagaria en sy vrou Elisabeth, hulle was vroom mense. Nee, hulle was regverdig. En wie was later met die inbring van die kindjie in die tempel, wie was daar? Daar was Anna en daar was Simeon gewees. En hulle het die vertroosting van Israel verwag. Dis die ware Messias. Dis die mense wat tempel toe gegaan het en daar gaan bid het vir die Here. Here, hierdie is u huis, maar waar is ons verlosser? Hulle die vertroosting van Israel verwag. So hierdie weduwee is 'n toonbeeld van diegene wat nog steeds vasgehou het ten spyte van al hierdie uiterlikheid aan die ware geloof. Nou ja, ons kan nog heel wat van 'n toepassing maak ook op ons tyd, oor tot watter mate ons gereformeerde kerke leeddoppe geword het oor die jare, waar daar uiterlik gepreek is, waar daar uiterlike bediening was, waar daar sakramente gereeld gehou is in die krag van die evangelie is verloor langs die pad. Die dominee het 'n baie belangrike figuur geword. Dis nou 'n bietjie vroeër, ja, deesdae, jy weet, probeer hulle maar so deel wees van die bondel. Hulle probeer te erg deel wees van die bondel. Maar in die verlede was dit, die dominee, weet, en dan hulle nog baie keer 'n toga ook gehad en 'n spesiale parkeerplek by die kerkterrein, jy weet, en mevrou dominee, jy weet, en dit was eerbied, maar wat in iets anders omgesit het, in 'n eersoekery, jy weet, in die dominee was altyd die een wat op die voorsitter is van die skoolkomitee en so meer en die grens is oorskry van 'n normale mens wat entoesiasties die woord bedien en entoesiasties voel na iemand wat genessel geraak het in 'n baie goeie posisietjie en daarin en die mense wat bydraes gee vir die kerk in so sal ek nou byvoorbeeld noem, jy weet, wat ek self nou al beleef het, dat dis nie meer daardie ou arm weduweekie wat met haar ou geldjie kom en hierdie een wat met sy geldjie kom, soos ons voorouers dikwels in hulle armoede, en ons het nou die dag daaroor gepreek, kerke en gemeentes aan die gang gehou het nie, maar ons hou 'n veiling en dan vat ons daai skaap en ons veil hom op en dan gee ons hom weer terug en dan veil ons hom weer op en so daai een man het so op daai manier al skaapkopende het hy sê nou maar R50,000 vir die kerk gegee. Jy weet daai tipe van en dis alles uiterlik. Dis alles te doen met jy weet ja, dis is 'n een swarte wat op een stadium vir ons gewerk het, toe praat hy van iemand wat baie betrokke was by die kerk, toe sê hy daai man hy's groot by die kerk, né? En so het ons baie oor baie jare mense gekry wat groot is by die kerk, maar die essensie, die radikale evangelie, die essensie van die evangelie is nie aan die mense verkondig en gedurig voorgehou nie. En gedurig mense opgeroep om in hulle naaktheid voor God te staan en te vrees en te bewe
vir die oordeel wat aan die kom is, maar ook terselfdertyd daar die genade wat daar aan die Here Jesus Christus is aan te gryp en hulle eie te maak. Is daar enige vrae?